Nou, vir die van julle wat ons reeks boodskappe volg oor die huwelik, of oor verhoudings tussen man en vrou, sal dalk weet dat ons moes volgende week klaargemaak het, maar ons maak vanoggend klaar op die blaadjie wat by die deur gekry het, sê ons moet vanoggend praat oor slaggate. Die Heer het vir my gewys dat die aanloop tot paasfees is so 'n bietjie belangriker. Ons gaan vanoggend klaar maak, so ons maak vanoggend klaar met die laaste boodskap in die reeks, wat is liefde in aksie. En dit was 'n reeks boodskappe wat ons gevolg het uit die boek Hooglied. Nou, ek wil net vir julle sê, ek het gister die mooiste ding gesien. Die mooiste ding. Ek het deur die strate van die dorp gery en toe ek by 'n huis verby ry, ons het 'n paartjie wat verloof is in die gemeente en hulle is besig om hulle huis reg te kry en gister toe ek by hulle huis verby ry, toes die een besig met die pattiemes op die muur voor in die straat en die ander een is besig met die roller en gisteraand toe kry ek hulle, toe sien ek maar die son het hulle redelik gebrand, toe sê hulle nee, ons gaan nou die room smeer, toe sê ek ja, Hooglied prakties, toe sê ek maar pas op net, stadig, in elk geval, so ons het oor Hooglied gekyk en ons het die afgelope paar weke daaraan gedelf en rondgekrap en die eerste week gekyk na wat trek jou aan tot iemand en wat maak jou aantreklik vir iemand. Ons het gepraat oor die seisoene van die liefde, dat jy het moet respekteer en nie daardeur moet jaag nie, en op Valentynsdag het ons gepraat oor hoe lyk ware liefde, en ons het gesê, Jesus is ons voorbeeld, en toe het ons die vierde week baie versigtig en baie mooi en baie stylvol gepraat oor seks, wat God eer, en is 'n boodskap wat jy kan gaan op die internet kan gaan kyk, en al hierdie boodskappe kan jy, of jy kan het bestel, en het gaan jou regtig help, nie net in jou huwelik nie, maar ook soms om een bietjie met jou kinders oor die gesprek te hee. En toe het ons gepraat oor kat en lyk my iemand wat 'n honeursgraad kry, nie ek spot hoe kat en hond. En vandag praat ons oor liefde in aksie. En ons gaan begin deur, ek wil bietjie met jou gesels oor die verskil tussen intensies en dade. Nou, voor gister se rugby het die Reds die intensie gehad. Maar hulle het nie reg gekry nie. En daar is 'n verskil tussen intensies en dade, en hoeveel keer het jy al die woorde gehoor, mens hoor het by begrafenis die meeste, by verre die meeste, ek wou nog, ek moes nog. En dan hoor jy dit ook by prokureurse kantoor nogal redelik, ek moes eindelik, ek wou nog, maar dit is nie wat ek wou nie. En dan hoor jy dit ook wanneer 'n paartjie by jou kom sit vir hulp vir hulle huwelik, maar ek het dit nie so bedoel nie, ek wou nie eintlik, en so aan. So vandag gaan ons bietjie praat oor daai ding, die verskil tussen dit wat ek beplan om te doen, en dit wat ek actually doen, want ek weet nie van jou nie, ek weet van niemand, wat in die huwelik instap, geen man en geen vrou sê, ek gaan die grootste, irriterendste, ongevoeligste vark wees, wat ek kan wees in hierdie verhouding nie, dis wat ek graag wil doen in my huwelik. Ek het nog nie iemand beleef wat so in 'n huwelik ingaan nie. Nee, jy doen iets in die lyn van jy ontmoet hierdie mens en hulle spesiaal en jou hart op kasterd en jou knie swak onder jou as jy hulle sien en jy skryf briefietjies met parfum op en jy sê, "O, oh, hierdie kan werk. Ek wil vir hierdie persoon goed wees. Ek wil hê ons moet goed saam wees." En jy's opgewonde oor hierdie ding en maar dan gebeur hierdie ding. Is dit nie interessant hoe ons ander mense oordeel aan hulle dade, maar ons oordeel onsself aan ons intensies. Hoor mooi, dink aan die huwelik. Jy sal vir jou vrou kwaad wees, want sy het die kos gebrand, want jy het die intensie gehad om haar te help, maar eintlik het jy net op die bank gesit en niks doen. Of jy sal vir jou man kwaad wees, want hy die gloeilamp geruil, en jy het nie eers die gloeilamp aangegee nie, en dan sê kwaad, want is die verkeerde gloeilamp. Dit was nie die een bo die make-up speel nie, dit was die een bo die ander speel. En dan gebeur hierdie ding in verhoudings, en jy kry nie in jou huwelik extra punte vir dit wat jy nog wou doen nie. Jy kry net punte, en nie dat ons die huwelik doen vir punte nie, maar het word net raak gesien as jy dit regtig doen. So vandag gaan ons kyk, hoe oorbrug ons hierdie gaping,
En as jy dit reg kry, beloof ek vir jou seun, vir jou huweliksmaat, ek beloof vir jou die type huwelik met intimiteit en met geluk wat jy nie kan glo nie. As jy hierdie gaping kan oorbrug tussen wat ek beplan om te doen en om dit actually te doen. En ek wil vir jou iets sê, dat as jy dit kan regkry wat jou hele lewe betref, by die werk, by die skool, in elke aspek van jou lewe, as jy meer intentioneel is, as jy meer doen wat jy voel jy wil doen, meer doen wat jy dink om te doen, gaan jy meer regkry in jou lewe. Hoeveel van ons sit hier en sê, ek wil nog dit gedoen het aan my huis, en ek wou nog aan my kar dit gedoen het, en ek wou nog hierdie gedoen het, en ek wou nog daai gedoen het, en dan kom daar 'n skielike reën by, en dan moes jy dit gedoen het. Of dan gaan staan jy langs die pad met jou kar, en dan moes jy dit gedoen het. Nie ek wou nog nie. En ek dink die beginsels wat vanoggend die Here met ons gaan deel, geld vir jou hele lewe. Maar jou belangrikste vir vanoggend in jou huwelik. So, hoe oorbrug ek die gaping tussen intensies en aksies? En ons gaan Bybel lees soos wat ons aangaan. Ons gaan sulke stukke lees uit Hooglied en hoe hierdie man en vrou dit reg kry. So, hoe oorbrug ek hierdie gaping? Eerste is, wanneer jy iets aan iets goeds dink, sê dit. En die teendeel is wanneer jy aan iets slegs dink, bly stil. Maar in elk geval, wanneer jy aan iets goeds dink, sê dit. Salomo het geskryf oor die mag van die tong. En dis 'n vers wat baie deur mense aangehaal word, want is die waarheid, die tong het mag oor dood en oor lewe. Hulle wat lief is om te praat, moet saamleef met die gevolge van hulle woorde. Hoor jy hierdie? Het jy al gesien hoe jy iemand afbreek met net een sin? Ek kan vir jou vra oor beledigings in jou lewe, en jy kan onthou van 'n juffrou op skool wat met jou lelik was. Maar ek kan vir jou vra, wie was die naaste juffrou in die skool, dan sukkel jy om te onthou. Dis snaaks hoe dit is, maar dis so. Jou tong het mag om mense te breek of te bou. Dit het mag om lewe te skep in jou verhoudings. En ek en jy moet begin besef, as jy 'n lewegewende verhouding of huwelik soek, moet jy lewe spreek oor jou huwelik. Dit help nie jy sê my huwelik is in tjoep af nie. Dit help nie jy sê ek's met 'n idioot getroud nie. Want as jy sê jy's met 'n idioot getroud, is dit die bril waardeur jy kyk. Dis wat jy sien, dis wat jy glo. Ek daag jou uit. Elke keer wat jy aan iets positief dink van jou maat, moenie seën by hulle steel nie. Sê dit, SMS dit, Skype dit, wat dit vat, sê dit vir hulle. Sê dit vir hulle, sê dit vir hulle. Ek kan nie vir jou sê hoe erg dit is om by iemand te sit wat hulle huweliksmaat aan die dood afgestaan het, veral as dit skielik gebeur deur 'n ongeluk of deur 'n hartaanval of deur iets wat net onbepland was en nie, wat jy nie geweet het gaan gebeur nie, en hulle sê vir jou, maar ek het die laaste ding wat ek vir hierdie persoon gesê het was nie mooi nie, dit was nie goed nie. As jy iets goeds wil dink oor jou maat, sê dit vir hulle. Nou, Salomo was 'n meester van komplimente, meeste van die tyd, en dit wat ek nou gaan lees, is in die Bybel, en dit het 'n ouderdomsbeperking. Maar daar is dele van die Bybel, hoor wat sê hy, hoor hoe beskryf hy hierdie vrou. As jy jou vrou net naast en by so beskryf, ok, meeste van die goed, ek gaan nou vir jou sê, wat moet jy nie doen nie. Dogter van 'n prins, hoe pragtig is jou voete in jou sandale. Die rondings van jou heupe is soos juwele wat 'n kunstenaar met sy hande gemaak het. Klink mooi, nie? Jou naaltjie, ek sê, het seker een van daai danspakkies aangehad waar die naaltjie oop was, maar in elk geval, jou naaltjie is soos 'n ronde houer waarin wyn nooit ontbreek nie. Jou, hierdie mans, ek gee nie om waarmee jy kan nie, hierdie sin sê jy nie vir 'n vrou nie. Jou maag is soos 'n hoop koring wat omring is met lelies. Jy kan nie eers jou vrou se maag met 'n hoop diamante vergelyk nie. Geen vrou wil hoor haar maag is 'n hoop enigiets nie, nie eers as sy swanger is nie. Jy moet sê dit is soos die vlaktes van die Vrystaat of een of ander saak. Dit moet net so. OK, dis nou hier waar die ouderdomsbeperking inkom. Jou twee borste is soos tweeling takboklammers. Jou lenige lyf is soos 'n palmboom. Jou borste is soos druiwetrosse. Ek het vir myself gesê, teen hierdie boom wil ek uitklim. Dit staan in die Bybel, ek beloof.
en sy dadeltrosse gryp. Ek gaan nie aangaan nie, ek kan nie meer nie, ek gaan bloos. Ja, dit is in die Bybel. Hashtag. Nou, ek sê dit weer, mans, dit is al cool in die Bybelse tyd gewees om vir jou vrou te sê, al maag lyk soos 'n hoop koring. Maar jy doen dit nie meer nie. Jy kan die naalkie ding doen, maar bly weg van die maag wat hou. In geval, wanneer jy aan iets goeds dink, moet jy dit sê. Hierdie man gaan lees Hooglied, gaan lees hoeveel keer hulle vir mekaar opbou en komplimente gee en sê jy's mooi en sê jy's goed vir my ensovoorts ensovoorts. En as jy jou verhouding wil dieper vat, probeer hierdie. Ons is so geneig om die volgende te doen. As ons vir mekaar kubaai sê, dan sê ons ek is lief vir jou. Of love you. Net so vinnig. Maar doen 'n bietjie hierdie. In plaas van om dit te doen, maak so. Ek het jou lief want. En gee rede. Ek het jou lief want jy het nou net vir my die hek oopgemaak. Thanks. Cheers. En dan ry jy. Ek het jou lief want jy doen goed vir my. Ek het jou lief want jy doen mooi moeite as jy aantrek. En dit laat my goed voel, want ek is trots om langs jou te loop. Jy sal nie glo wat dit gaan doen aan jou verhouding. Jy sal nie glo wat dit gaan doen aan jou huweliksmaat nie, maar die probleem is en die realiteit is, as jy ophou om goeie goed vir jou maat te sê, dan assume hulle daar is nie goeie goed om te sê nie. As jy nie vir jou maat komplimente gee nie, dan sê hulle ek is, dan voel hulle later ek is nie komplimente werd nie. Want toe jy my ontmoet het en ons uitgegaan het, het jy vir my die hele tyd vertel hoe nice is ek en hoe mooi is ek en hoe vriendelik is ek en hoe beskeie is ek en so aan en daar was waar's daai komplimente? Dink bietjie daaraan dat jy al moeite vir iemand gedoen of dit nou by die werk is of dit by die huis is of dit by vir jou kinders is of wat dit is, jy doen verskriklik moeite vir iemand en jy doen alles en jy maak dit reg en jy sit tyd in en jy sit geld in en dan kom die mense daaraan en dan sien hulle dit nie eens raak nie. Hulle sien dit nie eens raak nie. Jy voel nie lekker nie. Ons moet begin om vir mekaar, om goed raak te sien wat ons vir mekaar doen en het vir mekaar te sê. En dit gaan maak dat intensie een aksie word. Want allemaal van ons, jy sien raak, jou vrou lyk mooi. Jy sien raak dat jy kamer toe gaan in die aand en in plaas van dat jou kant van die bed net is, is hy mooi oopgemaak en jou kussing is gepof. Ja, dit is my amazing, ek hou daarvan om bietjie golf te kyk en dit hou tot redelik laat aan en dan as ek kamer toe gaan, dan slaap so my. En as ek in die kamer kom, dan is my kant van die bed is oopgemaak en die kussing is gepof en ek, dit is net soos ek al van hou, sy weet hoe hou ek al van. Ek kan net in die bed inklim en net, is ongelooflik en ek vergeet om het vir haar te sê, so nou sê ek het nou. Dankie, dit beteken vir my baie. Die tweede ding wat ons moet doen om van intensie oor te gaan na aksie toe is, wanneer jy aan iets spesiaals dink, doen dit. En daar's twee soorte spesiale dade, die eerste is doelgerigte tyd. Hoor hoe doen Salomo se vroukie dit, sy sê die volgende, môreoggend vroeg gaan ons na die wingerde toe, om te kyk of dit al bot, of die botsel sal oop is, of al die granaatbome al bloei, daar gee ek jou my liefde. Dis iemand wat sê, hoorie, ons gaan 'n bietjie weggaan, weggaan van waar ons hier is. Ons gaan 'n bietjie alleen tyd spandeer. Net die twee van ons. Weet julle hoeveel huwelike maak dit nie, want alles draai rondom kinders en rondom kinders en rondom kinders, en as die kinders uit die huis uitgaan, dan is daar niks oor van die huwelik nie, en al wat aan mekaar gehou het was, wie bad die kinders en wie vat hulle skool toe. Maak tyd vir mekaar. Sy het die tyd met hom vasgemaak vir net hulle twee, vir alleen wees. En ek wil elke paar keer aanmoedig, doen dit ten minste een keer 'n jaar, en ek weet jy kan honderde verskonings uitdink, maar doen dit vir jou huwelik. En jy kan 'n plan maak. Maak 'n plan. Wil jy nie hoor hoe jou huweliksmaat vir jou sê, jou ou planmaker, jy het een van ons vriende gebel met 'n plekkie daar, en ons het hierdie gedoen so, en hier is ons nou, is net ek en jy. Laat my dink, ek dink ek het al hierdie grapje vertel oor die man en die vrou wat al twee alkoholiste is en
die man kom by die huis eendag en sy vrou sê vir man, jy moet bietjie sit, sit net hier, sit net, daar's nie meer banke oor nie, sit hier op hierdie plastiese krat. Sit net hier, ek moet vir jou iets vertel. En hy slaap. Hy is bang vir hierdie, want as 'n vrou dit doen, dan jy weet, hier kom het. Nee, en sy sê, sit, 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 asseblief, jy moet sit vir hierdie een. En sy sê, my man, waar was die geld vir drank nie, toe ek die ijskas verkoop. Hy kyk as so, hy sê, jou ou planmaker. So, nie daai soort plan in die mense. As jy, by die huis, as jy vir jou vrou sê, of jou man sê, die ijskas is nie daar nie, en vraag vir jou, waar is die inhoud. Jy moet een plan maak, om alleen tyd te spandeer. Gister toe ry ons in die kar en ek en Charmaine praat oor, gaan ons ergens ons bietjie tyd maak vir onsself en die kinders sê, maar wat van ons? En ons kyk vir hulle reg uit en ons sê vir hulle, papa en mama was getroud voor julle gebore is en ons gaan nog getroud wees na julle uit die huis uit weg is. Ons verhouding het ook tyd nodig sonder julle. En ons moet ons kinders dit leer sodat hulle dit in hulle huwelike doen eendag. Die tweede soort speciale daad wat jy kan doen is om regtig te dink aan dade. Hoor wat sê hierdie vrou, sy sê, liefdesappels versprei hulle geur en by ons deur is daar vrugte, vars en ryp. My liefling, ek het hulle net vir jou gebere. Sy het iets speciaals vir hom gedoen. Sy dink aan hom en sy doen dit en liefdesappels was iets wat die hormone so bietjie aan die gang gekry het in daai tyd en dis wat, en ek gaan nie verder praat nie, so die punt is Jenny en sy het gedink aan hom. Sy het vir hom gesê, kom ons staar die engine op, jy sien hy vrugte by die deur, ek is aan die ander kant van die deur, maak maar oop. En sy dink aan hom en ons moet aan mekaar dink en goed vir mekaar doen. En ek weet vir die mans, as jy vir 'n man vra, wat kan jy vir jou vrou doen, is die standaard antwoord, ek kan vir haar blomme gee, of ek kan vir haar chocolates gee. En as ek genuine droog gemaak het, nee, excuse, as ek genuine vir haar lief is, dan gee ek vir haar al twee. Gaan vra bietjie vir 'n vrou, wat sal vir haar iets beteken? En ek weet jou, die antwoord is nie juwele nie, die antwoord is nie blomme nie, die antwoord is nie chocolade nie, hoewel al die goed vir haar, een mooi lekker bederf is. 99% van vrouwe sal sê, as jy vir haar iets doen, as jy haar kar vat vir 'n diens, en hy ry weer lekker, of jy laat hom was, of sy moet die wasgoed ophang, en jy sien dit, en jy sê, geef vir my die wasgoed, ek sal dit gaan ophang. Of jy elke aand doen, sy die kinders in die bad, in die bed, in die kos maak, in die goeders, en jy sê vir haar vanavond, sit jy op die bank, wat wil jy drink? Hier is vir jou glasie. Ek en die kinders sal sorg vir die kos. Die ek en die kinders. Een vrou word jelly in jou hande. Want jy vat iets by haar. Jy maak haar lewe vir haar makkeliker. So hoe oorbrug ons hierdie gaping tussen intensies en dade, nie net in ons huwelik nie, maar in elke aspek van jou lewe. As jy aan iets goeds dink by die werk in jou huwelik, maar vanoggend praat so oor huwelik, doen dit en sê dit dadelik. As jy aan iets spesiaals dink, doen dit. En die laaste ding wat ons volgend gaan na kyk, as jy iets anders wil hê, wees dit. Hierdie is 'n moeilike een. Hierdie is 'n moeilike een. Mans, vrouens, jy gaan nie iets in jou verhouding reg kry deur die maand van jou huweliksmaat nie. As jy die maans maak in jou huwelik, jy gaan min reg kry. Wees die verskil wat jy soek. Wees die seën van jou maat wat jy soek by jou maat. As jy wil hê jou maat moet vir jou moeite doen in die aand om jou bed vir jou oop te maak, doen dit 'n bietjie vir hulle. As jy koffie in die bed soek, hoekom doen jy dit nie vir hulle nie? Maar ons is so ingestel op onsself en wanneer kry ek nou 'n bietjie spesiale aandag? Ek vra jou 'n bietjie, wanneer gee jy 'n bietjie spesiale aandag? Wanneer gee my maat my weer 'n kompliment? Wanneer laas het jy 'n kompliment gegee? Jy moet jou maat lief hê en dien soos Jesus die kerk lief gehad het. En Jesus het sy lewe vir die kerk gegee. Hy het gesterf vir die kerk. Hy het gesê, hier is my lewe, ek gee dit op vir julle, vir my, vir jou. En dis die liefde wat hy sê ons moet hê vir mekaar in die huwelik. En julle as getroude paartjies, ek as getroude paartjie moet hoor, as jy nie hou van wat jy kry nie, kyk na wat jy gee.
kyk 'n bietjie. Want baie keer in die huwelik is dit die probleem. Ek kry terug wat ek uitdeel, maar ek het opgehou agterkom wat ek uitdeel, want ek meet myself aan my intensies en ek meet my huweliksmaat aan hulle dade. Ek wou nie so lelik met haar gewees het as ons beklei nie, maar kyk hoe lelik is sy met my as ons beklei. As jy nie hou van wat jy kry nie, kyk na wat jy gee. Want jy kan nie iemand anders verander nie, jy kan net jouself verander en ander mense verander in reaksie tot jou. Jy kan bid vir jou huweliksmaat, jy kan 'n seën wees vir jou huweliksmaat, jy kan daar wees vir jou huweliksmaat, maar jy gaan hulle nie verander deur op hulle te skree of hulle te kritiseer nie. Geen man gaan gym toe gaan as jy vir hom sê jy's 'n vet vark nie. Geen man nie. Al wat hy gaan doen is hy gaan 'n stuk biltong vat en 'n bier en hy gaan sê nou gaan ek jou wys. En ek weet net hier gaan 1/5 van hierdie gehoor kwaad word en sê jy ken nie my man of vrou nie, jy weet nie wat hulle aan my doen nie, jy weet nie wat ek moet verduur nie. Ek weet dit gaan moeilik in sommige huwelike, ek weet dat daar's mishandeling, emosioneel en fisies, ek verstaan dat daar leens is en dat daar soms misleiding is en dat jy soms onverhoeds betrap word deur die goed wat jy moet uitvind en ek wil dit nie afmaak as niks nie. Maar ek wil vir jou vra, jy het eerstens jou huweliksbelofte aan God gemaak en toe aan 'n mens. Jy kan selfs in daai moeilike omstandighede, kan jy voor God gaan staan en jy kan vir die Here sê, Here, wat verwag U van my in hierdie huwelik? Help my om anders te wees, help my om dit wat spesiaal is te sê en te doen. Help my om 'n seën te bly vir my maat. Paulus spandeer hoofstukke in die Bybel hieroor, oor vrouens wat die Here leer ken en die mans wat nie die Here leer ken nie, en dan kry daai vrouens swaar. En dan sê Paulus vir hulle die hele tyd, bid vir jou man, wees daar vir jou man, wys hom Jesus se liefde en bid dat die Here hom sal verander. En dit geld al twee kante toe. Kan nie eens my eie vrou se naam regspel nie, sorry Charmaine. Toe ek Charmaine ontmoet het, het ek gesê, ek soek 'n huwelik wat anders is. Want ek kyk na die TV en ek kyk na films en mense sien die huisgenoot en jy sê vir jouself, ek soek nie daai tipe normale huwelik vir myself of vir my kinders nie. Want die huwelike wat ek daar sien is, elkeen vir homself, die varke vir die res en 'n sulke dik prenups oor wie kry wat as ons skei. Ons beplan sommer voor die tyd dat ons gaan skei. So kom ons stel net 'n kontrak op van hoe dit gaan werk as ons skei en ons stel en ons begin sê, maar as jou huwelik langer hou as 3 jaar, dan is jy eintlik amazing. Ek soek nie 'n huwelik wat langer hou as 3 jaar nie. Ek soek 'n huwelik wat hou tot ek doodgaan. En ek wil nie doodgaan as gevolg van my huwelik nie. Maar dis wat gebeur. En ek wil dit nie hê vir enige iemand in dinamis nie. Ek wil vir elke een wat hier sit en staan vanoggend, elkeen wat hierdie DVD gaan luister, elkeen wat op YouTube ons reeks gevolg het, ek wil vir jou sê, ek wil oor jou spreek en oor jou verklaar in Jesus naam, dat almal in dinamis, mense sal wees wat sal soek en sal werk in 'n verhouding met 'n huweliksmaat wat anders is as wat die wêreld bied. En ek spreek oor jou dat jy dit sal hê en dat jy dit sal geniet, dit wat die Here vir jou wil gee. Maar as jy daai iets anders soek, dan moet jy iets anders doen. Anders doen as wat die wêreld doen. En dis wat ons hierdie 6 weke aangespandeer het. En daarom het ek en Charmaine gewag tot ons trounag voor ons seks gehad het. Want jy bou eers aan jou geestelike intimiteit en jou emosionele intimiteit. En dan is jy reg vir fisiese intimiteit. En ja, dit was moeilik. En ek sal dit hier voor julle sê. Toe my skoonpa of my vrou, hoekom wil jy trou terwyl jy nog 'n student is, toe sê ek, pa, een rede, want hierdie is die vrou wat die Here vir my gee, excuse, toe het ek nog gesê, oom, hierdie is die vrou wat die Here vir my bedoel het, en nommer 2, ek wil hê sy moet in wit trou. En Paulus sê, trou, en nou gaan ons trou, want ons wil dit wat die Here vir ons toegedraai het, spesiaal, wil ons hou vir spesiaal. En dit beteken nie ons beklei nie nooit nie. Ons kan beklei, beloof vir ons kinders. Ons kan beklei, maar ek beloof jou dit. As jy 'n huwelik wil hê wat goed is, jy kan 'n huwelik hê wat goed is, as jy albei wil hê dit moet goed wees.
as julle albei sê, ons sal apart en saam die Here dien, en ons sal apart en saam soek vir ons huwelik, wat die Here soek vir ons huwelik. Maar dit gaan nie per ongeluk gebeur nie, dis wat ons die afgelope 6 weke vir mekaar sê, jy moet intentioneel wees in jou huwelik, en nie net die intentie hê nie, maar oorgaan tot die daad. En dis waaroor hierdie laaste boodskap gaan, ons het 'n klomp mooi goed gehoor die afgelope paar weke, maar die vraag is dat jy dit begin doen, want het help nie jou aan met, ek het net bedoel om, of ek was van plan of ek wou nog nie. Ek wil vir jou vanoggend sê, die persoon wat langs jou sit, is dit jou huweliksmaat is, of is dit jou verloofde is, of is dit net jou ou of jou meisie is, jy het geen waarborg dat hulle môre nog gaan leef nie. Sê wat jy wil sê, doen wat jy moet doen. Intensies beteken niks vir niemand nie. Daar's 'n spreekwoord wat sê, wat nie wil sê nie, Gerry, my, dink die batterij is pap, gaan vir my aan asseblief, net een terug asseblief, the road to hell and divorce court, voeg ek by, is paved with good intentions. Want sien, daar's baie mense wat sê, ek wou nog Jesus ontmoet het, ek wou nog my lewe vir die Here gegee het, ek wou nog meer gedoen het vir die Here, ek wou nog, en as hy sy oë oopmaak in die hel, en het raak 'n bietjie warm, en is 'n bietjie ongemaklik, dan wil hy sy lewe vir die Here gee, too little, too late. En dieselfde geld vir ons huwelike. Jou dade beteken iets. Hoor wat sê Hoogliedse paartjie vir mekaar, dis ongelooflik. Hulle het al hierdie goed reg gedoen wat ons die afgelope 6 weke aangespandeer het, en hoor wat sê hulle vir mekaar. Hulle is getroud, hulle is gelukkig, hulle sê vir mekaar, hou my vas teen jou. Soos die seelring op jou bors. Die seelring was die mees kostbare ding wat mense in daai tyd besit het. Dit het jou naam gedra, dit is waarmee jy kontrakte geteken het. Party gesinne het geen juwele gehad nie, behalwe die familie se seelring. Dis al wat hulle gehad het. En hulle sê vir mekaar, hou my vas teen jou, soos daai seelring, jou mees kostbare besitting. Ons liefde is so sterk soos die dood. Ons liefdesdrif so magtig soos die doderyk. Dit brand soos 'n vuurvlam wat alles verteer. Is amper asof hulle vir mekaar sê, en hier haal ek 'n klomp vers, 'n klomp woorde uit, films uit, plaas my soos 'n seël oor jou hart, jy is myne, ek is joune, my liefde is net vir jou, my begeerte is net na jou, ek wil God dien saam met jou, ek wil oud word saam met jou, vir ewig. En ek wil een ding sê, ek wil prakties maak wat ons vanoggend hier gesê het vir mekaar, en ek wil nie hê dat my lewe net 'n spul intensies is nie, so ek sê dit vanoggend hier voor al hierdie mense, en ek is nie skaam om dit te sê nie, Charmaine, dankie dat ek die Here kan dien saam met jou. Sy is nie eers hier om het te hoor nie, sy weet nie as ek sê dit nie, sy lei 'n kinderkerkgroep. Ek sal dit vir haar na die tyd sê. So, 6 weke gespandeer aan beter huwelike, beter verhoudings tussen mans en vrouens. Mag God jou help in daardie verhouding, in daardie huwelik, om die gaping te oorbrug tussen intensie en aksie. Mag jy vanoggend besluit en dit begin doen, Gerry, help my weer asseblief. Wanneer jy aan iets goeds dink, sê dit, SMS dit, Skype dit, al is jy aan die ander kant van die wêreld, al is jy 5 tydsones ver, stuur die boodskap. Hulle kan dit lees as hulle wakker word. Doen dit. Wanneer jy aan iets spesiaals dink om te doen, doen dit. Laat 'n bossie blomme aflaai. Stuur 'n sjokolade na jou man of vrou se werk toe. Saam met iemand wat jy kan vertrou wat dit nie gaan opeet nie. Doen daai goed. En as jy iets anders soek in jou huwelik en in jou verhouding, wees daai iets anders. En as jy dit toepas in jou lewe en in jou huwelik, beloof ek vir jou 'n ander soort lewe. Ek dank die Here vir hierdie reeks. Dit het baie beteken vir my huwelik. Ek hoop dit het vir jou. Ek wil vra dat om af te sluit vanoggend. Het is nie iets wat ek gereeld doen nie, maar ek gaan het vanoggend doen. Ek wil vra dat almal wat getroud is, sal opstaan, asseblief. As jy getroud is,
sal jy asseblief opstaan, ek wil bid vir jou huwelik. As jy verloof is, wil ek hê jy moet opstaan. Ek wil bid vir julle verhouding. Ek wil vir die kinders sê wat hier sit. Jy het 'n verant, jou ouers bid vir jou. Daar is 'n garantie. Ek dink daar is niks meer wat ek voor bid in my lewe as vir my kinders. Jy as kind het 'n verpligting om vir jou ouers se huwelik te bid. Jy is verplig om te bid vir hulle. Jy moet bid vir hulle huwelik. En jy moet seën uitspreek oor die huwelik soos ek dit nou gaan doen. Kom ons bid saam. Here, ek seën elke huwelik hier. Ek seën dit in die naam van Jesus en ek beseël dit in die bloed van Jesus. Here, U sê wat U by mekaar gevoeg het, niemand uit mekaar uitskeer nie. Here, ek wil kom bid vir elke huwelik hier en ek wil vra, Here, beskerm self en beskerm hulle teen die duiwel. Ons het in die week het gesê oor en oor, die duiwel is nie gelukkig as dit goed gaan in die huwelik nie. Hy sorg dat daar saadjies geplant word wat moeilikheid maak in die huwelik. Hy sorg dat ons redes het om te beklei met mekaar. Here, ek bestraf die duiwel in die naam van Jesus. Jy het geen houvas of plek op enige huwelik of verhouding hier nie. Ek wil bid, Here, vir elke verloofde paartjie hier, dat hulle U sal vind en U sal soek. En Here, dat as hulle nie op 'n plek is waar hulle rein is seksueel nie, dat hulle sal sê, tot en met ons huwelik gaan ons een kant leef van mekaar. Gaan ons onsself reinig en sal ons onsself heilig, sodat ons huwelik sal begin op die regte fondament en op die regte fondasie. Here, ek wil bid vir elke een hier, wat nou staan, seën hulle, maak hulle die seën in hulle huwelik wat hulle wil hê in hulle huwelik. Here, help hulle, lei hulle om oor te gaan van intensies na dade. Here, ek spreek U seën oor hulle uit. Ek dank U en mag hierdie huwelike 'n getuienis wees van die grootheid, die goedheid, die seën en die guns. En mag die wêreld in hulle huwelike iets sien van die liefde vir ons. Dit bid ek in Jesus naam. Jy kan maar sit. Here, ek wil bid vir elke een hier wat sy huweliksmaat al by U is. Here, wat vir wie die afgelope paar weke moeilik was om by te woon. Want hulle mis hulle maatjie. Here, ek wil bid vir die wat geskei is, wat hier sit en wat besig is om daai wonde reg te maak en heel te maak. En probeer die stukke van hulle lewe weer aan mekaar sit en ergens U probeer vind in dit alles. Here, as U vir hulle nog 'n huwelik beplan, as daar 'n ander plan is, 'n tweede kans of dalk 'n derde kans, Here, gee dat dit sal wees met iemand saam met wie hulle U kan dien en saam met wie hulle U sal soek en wat hulle hierdie beginsels mee sal kan toepas wat ons 6 weke aangespandeer het. Here, want U het vir ons bedoel 'n gelukkige huwelik. En ek bid dit vir elkeen, Here. Here, ek wil sommer bid vir ons land. Ek wil bid vir hierdie naweek met die registrasie vir die verkiesing, dat U mense 'n brandende begeerte sal gee om te gaan registreer en om te stem en om te besef dat hulle stem maak 'n verskil en dat hulle verantwoordelikheid het oor waar hulle kruisie trek. En dat hulle daaroor moet bid. Here, ek wil bid vir die wat in ons gemeente wat siek is of wat alleen is. Ek dink spesifiek aan Charlotte met die kanker, en Here, daar's goeie nuus, en ek wil vra dat U sal aanhou dat daar sal goeie nuus wees, en dat sy hierdie beklei sal wen, Here, terwille van haar man en haar gesin. Here, en so is daar baie ander in ons gemeente wat siek is en wat alleen is. Wil U met hulle elke een wees, Here, die lys is eintlik te lank om te noem. Ek wil bid vir klein Imke, dankie vir gisteraand se konsert vir haar, en dankie vir al die liefde en aandag wat sy kry, maar Here, daar is soveel wat is soos sy is in ons gemeenskap, in ons land. Here, wil U op daai selfde manier voorsien vir almal van hulle. En Here, mag ons vir U altyd sê dankie. Mag ons nooit met ons lewens, met alles wat ons is, met alles wat ons het, aanhou sê dankie vir die lewe wat ons het en die guns wat ons beleef nie. Ook in ons huwelike sê ons dankie, Here, en ons prys U daarvoor. Amen.